Goeiedag maats, dit is vir my so lekker om weer saam met julle te kuier. Kom ons groet mekaar soos altyd. Ons groet mekaar in die naam van Jesus Christus, ons koning en ons verlosser. Amen. Vandag maats gaan ek met julle 'n Bybelverhaal deel uit die Bybel at Kinders, wat net 'n ander vertaling is. Dis 'n vertaling wat makliker is as die grootmens vertaling. En ek gaan vir julle verhaal lees uit 2 Konings 5. Konings is in die Ou Testament en is die tweede boek van Konings. En hierdie verhaal word geskryf oor 'n man met die naam van Naaman. Maar ek wil hê julle moet luister, hier's 'n klein dogtertjie in hierdie verhaal. En haar naam word nooit eers genoem nie. Kom ons lees eers die verhaal. In 2 Konings 5 vanaf vers 1. Naaman was die leier van die soldate in die land Aram. Hy was 'n baie goeie soldaat, maar hy was siek. Hy het 'n velsiekte gehad. Die grootmens vertaling sê melaatsgeit, maar ons ken nie melaatsgeit nie, so hulle praat van 'n velsiekte. 'n Klein dogtertjie uit Israel was Naaman se vrou se bediende. Hulle het haar een keer gevang toe hulle in Israel gaan oorlog maak het. Sy het vir die vrou gesê: "Ek wens die man kan na God se boodskapper toe gaan. Hy woon in Samaria en hy sal hom sommer gou gesond kan maak." Hulle het dit vir die koning vertel en hy het vir Naaman gesê: "Jy moet sommer dadelik gaan. Ek sal self 'n brief vir die koning skryf dat hy jou moet help." Naaman het silwer en goud saamgeneem om te betaal en 'n klomp klere as persente. Toe die koning van Israel die brief lees, het hy groot geskrik. Daarin het gestaan: "Ek stuur Naaman na jou toe dat jy sy velsiekte gesond kan maak. Groete." Die koning was moedeloos, want hy het geweet hy kan niks vir Naaman doen nie. Hy het vir sy raadgewers gevra: "Dink hierdie Arameese miskien ek is God wat iemand kan gesond maak? Ek wonder of die koning van Aram nie dalk 'n rede soek om ons te kom afval nie." Elisa het gehoor wat gebeur het. Hy het vir die koning laat weet: "Wat skrik jy so? Stuur vir Naaman na my toe. Dan sal hy besef dat hier 'n boodskapper van die Here in Israel is." Naaman het met al die mense wat saam met hom gekom het, na Elisa toe gery. Hy het voor sy huis gestop. Elisa het iemand met 'n boodskap uitgestuur: "Gaan was jou 7 keer in die Jordaanrivier, dan sal jy gesond word." Ek gaan net tot daar lees, maats. Die storie gaan verder en die storie is geskrywe dat Naaman gesond geword het. Maar ek wil net hê ons moet vandag hier fokus. Weet julle, maats, ons lees hierdie storie oor Naaman in die Bybel. En ja, hierdie storie gaan oor Naaman. Maar vir my sien ek nog 2 ander karakters in hierdie storie. Nie net Naaman en Elisa wat God se profeet is, of soos hulle dit hier verwys na 'n man van God. 'n Man van God, 'n profeet, word uitgeruil in die Bybel, die 2 woorde, maar dit bedoel Elisa is 'n profeet van die Here. Daar is vir my 'n baie belangrike karakter in hierdie storie en dit is die jong meisie, die klein dogtertjie en die koning. Hoekom sê ek so, maats? Die koning sit in sy paleis. Hy het alles wat sy hart begeer behalwe die koning ken nie vir God nie. Want daar kom hulle aan en hulle sê vir die koning: "Maak gesond." En hy sê: "Dink julle ek is God?" Nee, maat. Ons moet nooit dink ons is God nie. Maar ons ken God. Wat doen die dogtertjie? Hierdie dogtertjie het niks. Kom ek vertel julle 'n bietjie meer. Hier staan geskryf, sy is gesteel toe hulle oorlog gemaak het. In daardie tyd, as 2 lande met mekaar oorlog gemaak het, het die wenner
dan mense doodgemaak en hulle die kinders en partykeer die jong mans het hulle dan weggevat na hulle land toe en hulle het hulle gebruik as bediendes of slawe en hulle het hulle opgelei vir sekere funksies en rolle in daai land. Dit is presies wat met hierdie dogtertjie gebeur het. Sy was 'n bediende by Naaman se vrou. Ek dink daai dogtertjie het in haar koppie beelde gehad wat baie sleg was van mense wat doodgemaak word. Miskien is haar pappa en mamma doodgemaak en is sy weggevoer. Ek dink nie dit kon vir haar lekker gewees het om tussen vreemde mense te wees nie. Mamma, ek sien by hierdie dogtertjie geen wrokke nie. Ek sien nie by hierdie dogtertjie, ag arme ek nie. Wat sien ek by hierdie dogtertjie? Ek sien dat sy prinses vir Jesus is. Sy ken vir God en sy het nie van hom vergeet nie. Miskien het sy in die aand dat sy alleen gevoel het met God gesels in gebed. Want sy ken God. Mens ken God nie net sommer nie. Jou mama en papa het jou daarvan geleer. So hierdie dogtertjie het opgegroei in 'n huisie waar God van vertel is. Want weet julle, sy het geweet daar's 'n profeet. So sy het in 'n huis groot geword wat God geken het. En hierdie dogtertjie, toe sy hoor of sien dat Naaman, wat die hoof van die huis was, siek is, die vrou vir wie sy werk se man siek is, het sy nie stil gebly nie. Sy het gepraat. Sy het gesê, daar's 'n man van God in Samaria. As hierdie man Naaman by hom kan uitkom, dan gaan hy hom kan gesond maak. Want my God is groot. Dit is wat daar agter staan. Dis hoekom sy kan vertel. Sy het nie gedink, ag hierdie mense het my gesteel, ag geslegte mense, ek gaan nie vir hulle vertel nie. Toe sy die kans kry, toe sê sy, my God is groot. Gaan na my God toe. Hierdie dogtertjie het gelewe waar sy is, ten spyte van wat met haar gebeur het. Sy het gelewe, sy het die lewende God wat in haar hartjie woon, aan ander mense gedeel. Maats, ja, ek wil teruggaan, 'n koning wat in 'n paleis sit, wat sê, dink hulle ek is God, ek kan hom nie genees nie, teenoor 'n klein dogtertjie, wat alleen is, in 'n plekkie waar sy nie noodwendig wou gewees het nie, maar sy onthou van God, en sy sê, God kan jou genees. Sy het gaan vertel, sy het, die Bybel sê, Jesus is die lig van die wêreld, sy het haar liggie, wat binne in haar hart skyn, gedeel met ander mense. Want, hoe kon sy dit reg gekry het? Want daar staan in Psalms geskryf, wat Dawid gesê het, saam met my God spring ek oor 'n muur. So sy, haar omstandighede is nie goed waar sy bly nie, dis nie wat sy wil nie, dis nie waar haar mama en papa was nie, dis nie in die land waar sy groot geword het nie, maar sy het aan God vasgehou. Daar staan ook geskryf in Filippense 4 vers 13, ek is tot alles in staat, deur hom wat my krag gee. Wie is daai hom? Dis God, dis Jesus, dis die gees wat in jou hartjie woon, wat jou krag gee om moeilike omstandighede deur te gaan. Maat, ek dink nie een van ons het sulke moeilike omstandighede dat ons op 'n vreemde plek bly, sonder ons papa en mama nie. Maar al gebeur dit met ons, kan ons nog altyd aan God vashou. Maak nie saak wat jou omstandighede is nie. Jy kan nog steeds jou lig laat skyn. Jy kan nog steeds die God wat in jou woon. Want onthou, ons het gesê, ons is 'n tempel vir God. Ons kan nog steeds ons lig laat skyn. Ons kan nog steeds vir mense om ons vertel van 'n groot, groot God wat enige iets kan doen. Niks is vir hom onmoontlik nie. En hy kan gesond maak. Ek wil afsluit en vir jou vra, daar waar jy gaan,
gaan skyn jou lig en vertel van Jesus. Waar jy kom, onthou maat, ons het gepraat van L10T by die ark. Om daar Lukas 10 transformasie, waar jy gaan bid vir die plekkies. Vra vir mense waarvoor jy kan bid. So ek wil julle uitdaag hierdie week om julle liggies te laat skyn daar waar julle kom. Nie op 'n onnatuurlike fake manier nie, maar net op 'n opregte manier, omdat ons God groot is, hy in ons leef en as ons weet hoe kosbaar ons vir hom is, dan wil ons hom deel met almal, omdat ons vir daai mense ook hierdie wonderlike God wil gee wat in hulle kan woon en deur hulle kan werk in 'n wêreld om ons wat hom nie noodwendig ken nie en wat hom regtig desperaat nodig het. Kom ons luister na die liedjie wat hom Ferreira sing. Dis 'n Engelse liedjie, maar ek weet julle almal is baie slim en julle verstaan Engels. Kom ons luister en sing saam. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine, let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine. Shine. On a Monday, I'm gonna let it shine. On a Tuesday, I'm gonna let it shine. On a Wednesday, I'm gonna let it shine. On a Thursday, oh yeah. On a Friday, I'm gonna let it shine. On a Saturday, I'm gonna let it shine. On a Sunday morning, praise the Lord, I'm gonna let my little light shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Shine on a Thursday, oh yeah. On a Friday, I'm gonna let it shine. On a Saturday, I'm gonna let it shine. On a Sunday morning, praise the Lord, I'm gonna let my little light, let my little light, let my little light shine. Dit was nou 'n baie lekker liedjie. Die Here het vir hom Ferreira 'n baie goeie talent gegee wat hy met ons deel. En baie dankie daarvoor. Maats, kom ons bid saam. Almagtige God, baie baie dankie dat U oral is, Here. Here, help ons elke dag om ons lig te laat skyn, U lig, Here, in 'n wêreld wat U nodig het. Here, dat ons die moed het om U met ander mense te gaan deel. U is 'n wonderlike God, Here, en ons is lief vir U. Ons bid dit alles in Jesus naam. Amen. Maats, hê 'n wonderlike week. Onthou om julle liggies te laat skyn daar waar julle gaan. Totsiens.